Dis Marcus die apteker en jy is tans besig om die derde video van hierdie gewigsverlies kursus te kyk. In hierdie video gaan ons gesels oor iets wat mense heeltyd verkeerd verstaan, kalorieë. Baie mense dink gewigsverlies is eenvoudig, jy moet net minder kalorieë inneem as wat jy verbrand. Maar die waarheid is dat dit nie so eenvoudig is nie. As jy al ooit minder geëet het tot die punt waar jy jouself uithonger en nog steeds nie gewig verloor het nie, weet jy presies waarvan ek praat. Kalorieë is energie, maar nie alle kalorieë is gelyk nie. Die tipe kalorieë wat jy inneem maak 'n groot verskil. As jy 200 kalorieë suiker eet, reageer jou liggaam baie anders as wat jy 200 kalorieë proteïene eet. Suiker en verwerkte koolhidrate laat jou bloedsuiker vinnig styg en dan skielik val. Dit maak jou moeg, honger en verhoog jou drange of cravings wat oor tyd kan maak dat jy nie jou dieet kan volhou nie en jy jouself oreet. Proteïene en gesonde vette hou jou versadig, help om jou metabolisme te verhoog en jou liggaam gebruik meer energie om dit af te breek. Dit beteken jy kan twee verskillende maaltye met presies dieselfde hoeveelheid kalorieë eet, maar omdat dit 'n ander uitwerking op jou liggaam het, gaan die ene jou help om gewig te verloor, terwyl die ander maaltyd jou gaan help om indirek vet te stoor. Baie dieete werk met die idee dat jy moet minder eet en meer oefen. Maar as jy te min kalorieë inneem, kan jou liggaam in 'n tipe spaarmodus ingaan. Dit vertraag jou metabolisme en dit hou aan vet vas om energie te stoor. Dis een van die redes hoekom so baie mense gewig optel na 'n streng dieet. Wat jy nodig het is 'n plan wat jou liggaam voed en jou metabolisme optimaliseer. Dis nie noodwendig net om minder te eet nie, maar dis ook om reg te eet. Hier is drie eenvoudige maniere hoe jy kalorieë slim kan gebruik in jou gewigsverliesplan. Fokus op kwaliteit, nie kwantiteit. Kies onverwerkte kosse wat jou voed en volhou. Voorbeelde is hoë proteïen kosse, gesonde vette en veselryke groente. Eet genoeg. Te min eet kan teen jou begin werk. Jou liggaam het genoeg kalorieë nodig om jou metabolisme aan die gang te hou sodat jy effektief vet kan verbrand. Beplan jou eetes. Met die regte maaltydplan kan jy balanseer hoeveel jy eet, wanneer jy eet en watter kosse jou liggaam die meeste van gaan baat. Die goeie nuus is jy hoef nie al hierdie alleen uit te werk nie. Ek het maaltydplanne, 'n 6 maande gewigsverliesprogram en persoonlike begeleiding wat ontwerp is om hierdie beginsels maklik en uitvoerbaar te maak. Met 'n gepersonaliseerde maaltydplan weet jy presies wat om te eet en hoe om die regte kalorieë in te neem sonder om kalorieë self te tel of jouself uit te honger.